Alright, soos julle kan sien, het ons 'n ekstra fyn hondjie in die game gekry. Ons goeie vriend Etienne, wat daar agter die kamera staan, het hierdie ding opgetel toe hy by die huis uitstap. Is eintlik 'n doorstop. En hierdie ding is ontsettend swaar. Ja. Net om vir julle te wys. Dit is so swaar. Sorry. Hierdie gaan bitter seer. So ons gaan 'n bietjie pyn toepas op mekaar. Hierdie ding, Nee, hy is swaar, hoor. dit is baie swaar. Jy sit hierdie ding voor jou deur, dat die wind nie onder deur kom nie en dat die deur oop of toe. Ek dink as iemand inbreek by jou huis, bliksem hom met hierdie ding. Jy het nie regte hond nodig nie. Okidoki, Malnuku is ons test dummy. Hy is heel eerste en letterlik test dummy. Ek dink so Okay, is jy reg? 1 2 3. Dit is rarig en hard. Bliksem. Dit voel soos 'n baksteen, dude. As hy ou inbreek, hy gaan nie vir meer vir die baseball bat nie, hy gaan vir jou hond. Eerlik, kry daai ding so hard. Ek dink Malnoek het vanoggend wakker geword en geweet 'n hond gaan vir hom 'n hoofpyn gee. Ek weet nie waar ek hierdie ding moet vat nie. Ek gaan op die kop vat nie. As hy so reageer, wat gaan met my gebeur?